Wel, ek neem aan dis nie net maanskyn en rose nie, maar ja. Dit is seker 99% die tyd. Al die groeipyne is nou al uitgesorteer. Ja. Rekeninge moet betaal en die boekhougedeelte is haar afdeling. Okay. Maar ja, wanneer sy op verlof is, kan ek voel die kantoor is leeg. Ja, daar's 'n gap. Ja, verseker. Ja. Ag, en ek dink met Aniska, haar positiwiteit, dit help baie, want ek kan vinnig sien daar's 'n verskriklike groot berg en ek weet nie hoe gaan ons hier oorkom nie. Dat julle twee sissies so goed saam. Wel, ek neem aan dis nie net maanskyn en rose nie, maar ja. Oh, al die groeipyne is nou al uitgesorteer.